Suid-Afrika lê tans derde op die lys van die lande met die meeste misdaad in die wêreld. Ons fokus vanoggend op die toename in misdaad gedurende die inperkingstyd en Dr. Johan Burger van die Instituut vir Sekuriteitsstudies sluit nou via Skype by ons aan om oor hierdie kommerwekkende kwessie te gesels. So goeiemôre Dr. Johan en hartlik welkom. Goeiemôre Elsa en baie dankie. Hoe baie het misdaad die afgelope tyd toegeneem? Die eenvoudige antwoord is ons weet nie, Elsa. Die minister het 22 April het hy statistiek bekend gemaak ten opsigte van die eerste maand van die inperking en daardie syfers was baie goed. Jy weet, moord het afgeneem in daardie eerste maand met iets soos 72%, gewapende roof met amper 70%. En so gaan die lys aan verkrachting het afgeneem, anderhanding het afgeneem, allemaal met tamelike groot presentasiepunte. Die probleem is dat soos die inperking die ons deur die fases gegaan het en ons nou op vlak 3 lê, het beweging natuurlik toegeneem, kontak tussen mense, en ek praat nou nie van virusverwante kontak nie, maar mense kon meer vrylik rondbeweeg en daar was meer motorvoertuie op straat, daar was meer mense op straat en natuurlik met die huidige vlak het alkoholverkope is ook toegelaat en baie reken dit is die verkoop van alkohol wat bygedra het tot veral die toename in interpersoonlike geweld soos moord, poging tot moord, anderhanding ensovoorts. Ons weet nie hoe die syfer nou lyk in opsigte van eiendomsgerigte geweldsmisdade soos die verskillende forme van roof. Daardie syfers het ons nou nog nie gesien nie. Maar die aanduidings is as jy na moord kyk byvoorbeeld, het die minister nou die 11de Junie weer 'n syfer bekend gemaak en tot sy ontnugtering het hy gesien dat moord het gestyg van die 30 per dag tydens die eerste maand toe ons vlak 5 gehad het, het dit gestyg van 30 af tot 69 teen die 11de Junie. En ek praat nou van die gemiddelde moordsyfer per week. Nou, dit met ons gedagte hou, daardie moordsyfer 69 is baie hoër as die 58 moorde per dag wat ons in die tydperk voor die virus inperkings toegeslaan het. So, dit lyk asof misdaad nou hand oor hand beginne toeneem en die aanvanklike optimisme van die eerste maand van die inperking totaal misplaas was. Nou Johan, jy het nou na 'n paar voorbeelde verwys. So ek weet nie of hierdie dalk 'n moeilike vraag is nie, maar is daar 'n sekere tipe misdaad wat uitstaan bo die res? Is dit moorde? Moorde is verseker en ek dink dit is hoofsaaklik waarom dat ons die syfers het vermoord. Maar daar is aanduidings dat gewapende roof ook besig is om tamelik dramaties toe te neem. So ons het nie 'n syfer nie, maar dit is uit die verskillende data stelsels wat ons sien. Byvoorbeeld as jy kyk na kontak en transito roof. Die aanduidings is dat daardie tipe roof is nou besig om baie vinnig toe te neem. Ek dink ons moet aanvaar dat baie van hierdie mense laag gelê gedurende daardie eerste maand van die inperking. Maar hulle geld het nou begin opraak. Die finansiële druk is nou groot en hulle moes eenvoudig teruggaan en om weer hulle fondse aan te vul. So hierdie tipe roof neem nou baie dramaties toe. Maar ek dink as ons kyk na die ekonomiese impak dan op misdaad. Ons sien byvoorbeeld dat inbrake by skole en ander sakepersele, geboue wat leeg gestaan het, personeel gewys gedurende hierdie sperdatum, ek noem hulle nou almal kriminele, maar dit is mense wat eenvoudig gegaan het hierdie plekke gaan stroop het en natuurlik verkoop hulle hierdie produkte. Die hele doel is om geld te kry. So dit is baie moeilik om nou misdade uit te sonder. Ons kyk byvoorbeeld na geslagsgebaseerde
of zelfs gezinsgebaseerde geweld. Mm-hmm. Daar is ook aanvankelijke, tamelijke, dramatische daling geweest. Maar nu lijkt dit, en baie mense koppel dit nou aan die toegang tot alcohol weer. Mm. Is dit ook weer bezig om te neem. So ons het nie werkelijk een totale print in hierdie stadium nie. Al wat ons het, is sterk aanduiders dat misdaad in die algemeen, dus eiendomsgerigte misdaad, eiendomsgerigte geweldsmisdaad en geweldsmisdaad interpersoonlik, is allemaal bezig om nou dramatisch te neem. En ons voorspelling is dat hier kom groot probleme. Johan, my hoofnuus vanoggend het weer gegaan oor 'n jong meisie wat verkragt en vermoor is. So ek wil vir 'n oomblik stilstaan by geslagsgeweld, wat so drasties toegeneem het, ook bendegeweld en dan plaasmoorde. Ja, kyk, ek dink al hierdie misdade was aanvanklik tamelijk laag, omdat beweging aan bande gelê is. En 'n geweldige hoe sigbaarheid van die polisie en die weermag en veral die gebiede was wat bekend is vir hulle hoë vlakke van misdaad. En soos die vlakke van die inperking opgehef was en beweging meer geredelik kon plaasvind, het hierdie misdade beginne toeneem. Plaasmoorde ook, ek meen dit is skokkend om te sien, hoe plaasmoorde die afgelope tyd toegeneem het, aanvalle op plaase, en nie net die moorde nie, want moorde is erg genoeg, maar waar mense brutaal aangerand en gemartel is, en is daar die gevalle waar mense vermoor is. En het is verstommend dat van regeringskant af, daar geen erkenning is van die erns van hierdie type misdaad nie, en toch kyk hulle na die plaase as hulle bron van kos, en hulle maak groot gewag daarvan, dat mense nie bekommerd wees nie, daar sal altyd voedsel in hierdie land beskikbaar wees. Mm. So dit is 'n verstommende ding, dat hierdie type van moorde totaal al verswyg word, maar as jy kyk na geslagsgebaseerde misdaad, ernstig soos dit is, dit loop uitgesonder, en 'n mens wonder hoekom sekere type misdade vanuit regeringsoorde meer aandag kry en meer erkenning kry as ander type moorde. Maar in die geheel gesien, dink ek, ons misdaad is besig om dramatisch toe te neem. En jy weet die ekonomiese impak het ons nog nie werklik beleef nie. Daar is mense wat voorspel, ekonome, dat ons van die 30% werkloosheidssyfer wat ons had voor die inperking, gaan toeneem tot 50% en meer oor die volgende klompie maande. Dit gaan 'n geweldige impak hê op misdaad, vooral eiendomsgerigte misdaad, maar dit kan ook ander misdade beïnvloed. Omdat mense gefrustreerd is, mense raak agressief as gevolg van hierdie frustrasie. So ek verwag in die geheel gaan ons misdaad in sy geheel tamelijk dramatisch toeneem in die volgende klompie maande. Johan, ons het so 'n bietjie meer as 'n minuut oor vir hierdie deel van die gesprek, maar 'n mens moet seker verwys na die feit dat nie alle misdaad aangemeld word nie. Ja, dit is so. Kijk, dit is 'n internasionale verskynsel dat ons praat van 'n donker syfer van misdaad. Jy weet, dat tot so hoog is as 50%. Maar in lande soos Suid-Afrika, waar daar 'n afname is in die vertroue van die publiek, in die vermoë van die polisie om enig iets in hierdie misdade te doen, sou dit natuurlik beteken dat mense minder misdaad gaan aanmeld. Byvoorbeeld, kom ons sê nou maar, 'n minder ernstige misdaad, wat eiendomsgerig is, sal mense aanmeld suiwer, omdat die assuransiemaatskappye daar die polisieverwysings versoek, hulle, sonder daar die polisieverwysings gaan hulle nie uitbetaling doen. Maar gewone aanrandings, selfs kleinere roof gevalle, hierdie goed sien ons tamelike afname by die aanmelding met die polisie aantrek. Met ander woorde, ons kan nie die misdaad akkuraat bepaal deur slegs te kyk na die polisie se syfers nie. Ja, excuse Johan, ons gaan jou vir 'n oomblik daar in die rede val, maar ons gaan nou aangaan met die gesprek, net na die nuus.
Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor die toename van misdaad gedurende die inperkingstydperk en ons gesels met Dr. Johan Burger van die Instituut vir Sekerheidsstudies. Weereens welkom Johan. Ons het nou gevra of liewer gepraat oor die feit dat nie alle tipe misdaad dan nou aangemeld word nie of dat alle misdaad oor die algemeen aangemeld word nie. Is daar 'n provinsie wat tans die grootste probleem ervaar? Also ek kan regtig nie sê of daar spesifieke provinsie is wat meer of minder van 'n probleem het nie. Ek kan eintlik net oor die nasionale prent praat, maar baie van die motivering al dan nie van aanmelding het te doen met vertroue in die polisie en hier weer het ons net 'n nasionale prent volgens Statistiek Suid-Afrika hulle verslag verlede jaar het die vertroue in die polisie in die afgelope dekade van omtrent 64% gedaal tot 54%. En dis 'n tamelike skerp daling en so 'n mens kan dit projekteer maar na die verskillende provinsies die en die verskillende plekke die mate wat die publiek vertroue in die polisie het gaan in 'n groot mate bepaal in watter mate hulle misdade of as hulle slagoffers van misdaad was dit by die polisie gerapporteer. So ek kan ongelukkig nie vir jou 'n provinsiale prent skets. Terwyl jy nou verwys na die vertroue in die polisie, wat sê jy uitsonder in terme van die samewerking tussen die polisie en dan ook die sekuriteitsmaatskappye? En in die algemeen dink ek is 'n samewerking baie goed. Kyk, laat ek net eers sê, Elsies nou praat van vertroue in die polisie. Jy weet ek dink die een ding wat ons nog anker wat polisieering omtref, is die feit dat waarskynlik verreweg die meeste polisielede is toegewyde, hardwerkende en eerlike mense. En ek dink dit is vir hulle 'n verleentheid as hulle die tipe korrupsie en dit swak integriteit sien van baie van hulle kollegas. En in die laaste klompie weke het ons 'n groot klomp arrestasies gesien van polisielede wat by korrupsie betrokke was. En baie van hulle is baie senior lede tot senior luitenant-generaals in die Suid-Afrikaanse polisie. Maar ons moenie die fout maak dan om jy weet te veralgemeen te dink die hele polisiediens is swak nie. Ongelukkig is die feit dat as jy met groot getalle oneerlike polisielede werk en onbekwame polisielede werk, dan skep dit die beeld van 'n polisiediens wat in sy geheel swak is en in duie gestort het. En ek dink dit is waarmee ons in hierdie stadium sit. En ek voel baie, baie jammer vir daardie hardwerkende, eerlike polisielede wat ook nou met hierdie kam geskeur word. Ja. Johan, ek het gisterons 'n bietjie gaan kyk na, jy weet, lande in die wêreld wat die meeste misdaad dan nou aanmeld en Suid-Afrika lê derde op daai lys. So wat is jou mening daaroor? Ek neem aan jy verwys na derde op die lys ten opsigte van mense wat nie rapporteer nie. Nee, waar die meeste misdaad aangemeld word. Die lande met die meeste misdaad, ek gaan dit nou-nou deel in my minuut ook oor die algemeen. Ja, ek sien baie van hierdie verslae, ek lees baie van hierdie verslae. Jy weet, ek dink as ons praat van wat die meeste aanmeld, dan verwys dit eenvoudig na die getalle misdaad wat ons beleef, die omvang daarvan. Ek kan my nie indink gegeewe die dalende vertroue in die polisie dat ons bevoel derde in die wêreld is wat aanmelding tref nie. So ek dink dit kan slegs verwys na die omvang van die misdaad wat ons in Suid-Afrika het. Maar daar is ook 'n ander probleem en dit gaan oor die definisies van misdaad. Dit is bitter moeilik om hierdie goed met mekaar te vergelyk. Daar word baie keer gesê ons is, jy weet, eerste of tweede of derde wat die of daai misdade aanbetref. Die misdaadtipe wat waarskynlik die naaste daaraan kom om gemeet te word in terme van internasionale ervaring is moord omdat die definisie van moord wêreldwyd baie baie dieselfde is. Maar daar is selfs daar verskille. As jy byvoorbeeld kyk in Amerika waar hulle praat van eerste graad en tweede graad moord ensovoorts. Maar die definisies van misdaad verskil van land tot land. In baie lande is daar wetgewing wat bepaalde misdade omskryf
wat nie van toepassing is in ander lande nie. So dis al klaar 'n probleem. Dan is daar ook die telreëls. Waar weet hoe tel jy insidente en voorvalle wat binne insidente plaasvind? So dit is bitter moeilik om hierdie vergelykings te doen en ek dink dit is hoekom ons nie werklik akkurate vergelykings internasionaal kry oor wie is waar nie. Ek meen daar is hierdie pokus en ons sien gereeld hierdie tipe verslae. Maar ons by die instituut het nie baie groot waarde daar. Dis baie interessant. Baie dankie vir jou insig wat jy vanoggend met ons gedeel het. Baie dankie Elsa, baie dankie julle. Dit was Dr. Johan Burger van die Instituut vir Sekuriteitsstudies.